Goeiedag almal. Ons is nog steeds besig oor die name van die Here en wat beteken dit en wat is die implikasie in ons lewe? Hoe ons dit kan aanwend om suksesvol te wees? As kind van die Here is jy nooit alleen in enige stryd nie. Onthou dit. Kom lees 'n bietjie Genesis 16 vers 6 en 7. Toe het Saraai haar sleg behandel en Hagar het van haar weggevlug. Die vrou het maar gedag sleg paadel, voel as jy 'n vervluchteling is. Maar vers 7 en die engel van die Here het haar by jou fontein in die woestyn gevind en gevra: "Mag hierdie fontein waar die Here jou vind, die woord wees, op jou knieë wees voor sy aangesig." En hy vra vir haar: "Hagar, slavin van Sara, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen?" En sy antwoord: "Ek vlug van my meesteres Sara." Praat met die Here oor dit wat jou oor vlugteling maak. Praat met die Here oor jou probleme en jou afgesonderheid en praat met die Here oor die jou eensaamheid. In hierdie verhaal van Hagar gaan verder hoe die Here haar terugstuur na Abraham en Sara en ook 'n verbond met haar aangaan oor Ismael. Hoor wat sê die Here in vers 11. Die Here het jou in jou elende verhoor. As dit nie wonderlik nie. Hier in die woestyn waar sy onseker, teleurgestel, hartseer en eensaam was, roep sy opgewonde uit in vers 13. Toe noem sy die naam van die Here wat met haar gespreek het. U is die God wat sien. El Roi. As jy na alles rondom jou kyk vandag, al die elende, die swaar kry, eensaamheid, wat sien jy? Een ding weet ek. El Roi, die Here sien jou. Hy wil so 'n bietjie terug aan die hele weermag van Benhadad, die koning van Aram, wat opruk om een man, Is Elias, gevange te neem. Ons lees daarvan in 2 Konings hoofstuk 6 vers 13 en hy sê Benhadad, die koning van Aram, né, gaan kyk waar hy Elias is, dat ek hom kan laat vang en daar is aan hom te kennegegeeën gesê hy is daar in Dotan. Vers 14. So het hy dan daarheen perde en strydwaens en 'n swaar leer gestuur en hulle het in die nag gekom in die hele stad oomsingel. En dit alles om een man, Elisa te vang, né? Elisas se dienaar kom die volgende oggend vroeg uit en met vrees en bewering vervol vraai vir Elisa: "Ag my Heer, hoe sal ons maak?" Dis miskien jou vraag ook: "Ag Here, wat moet ek doen?" beginning 6 vers 16 maar Elisa antwoord vrees nie want die wat by ons is is meer as die wat by hulle is en ek wil vandag vir jou sê liewe reis luisteraar moenie bang wees nie hy wat by jou is is baie meer as hulle wat teen jou is vers 17 en Elisa het gebid en gesê ag Here open tog sy oë jy weet afgesê van El Roi die Here wat jou sien en weet van alles as ons oë gesluit om hom te sien en my gebed is ook Here open elke luisteraar se oë vandag dat hy kan sien of sy kan sien en Here open hulle oë sodat hulle werklik u heerlikheid kan aanskou en kan sien wat u sien en die Here het die oë van sy dienaar geopen dat hy kon sien en met eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa, kan jy sien God se beskerming is beskikbaar vir jou teen enige aanslag. Moet nooit weer sê ek is alleen nie. Ek verseker jou op grond van die woord van die Here, hy sien jou. L Rohi en hy sê vir jou die volgende Jesaja 41 vers 10 Wees nie bevrees nie want ek is met jou kyk nie angstig rond nie want ek is jou God ek versterk jou ook help ek jou ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand en hierdie woordjie jou wat jy op jou wat luister na hierdie oordeeling word vyf keer in hierdie vers gebruik Jesaja 41 vers 10 moet nooit weer sê die Here het my verlaat die Here het my vergeet nie want ek verseker jou El Roi die Here sien jou Jesaja 49 vers 15 kan 'n vrou haar suigeling vergeet vra die Here dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie of skoon Hulle sou vergeet. Alsal hulle hul sluigeling vergeet, sê die Here, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. El Roi, ek sien jou raak. Vers 10. Kyk, ek het jou in my handpalms gegrafieer. Jou mure is gedurig voor my. Jou adres, jou mure, waar jy is, jou werk, jou besighede, jou gesin, jou gesondheid, jou mure is gedurig voor my. En dan Jesus se belofte aan jou is vandag aan Matteus 28:20 kyk ek is met jou al die dae tot aan die volle einde van die wêreld en ek wil vandag jou verseker hierdie El Roy die Here wat sien saam met jou is 'n oormag teen enige vyand 1 Johannes 4 vers 4 jy is uit God my kind en het hulle oorwin omdat ek wat in jou is groter is as hy wat in die wêreld is el rohi die Here sien jou dankie Here hat ons met hierdie vrede in ons hart kan opstaan en verder beweeg vorentoe beweeg met die wete u sien ons u oog is geduldig op ons u sê ek slymer of ek slaap nooit die dankie Here amen mag die Here jou ryklik seën vandag